Goeiedag, dit is Theo. Het jy beskerming nodig? Het jy iemand nodig om jou te verdedig? Die woord van die Here leer ons, die Here God is my rotsvesting. Elohim Misgaab. Jy weet, ons as kinders van die Here word gedurig aangeval en solank ons leef sal ons aanvalle in die gesig staar. Ons is die hoofteiken van ons gemeenskaplike vyand Satan en al sy demoniese magte. En nou meer as ooit laat hy sy woede van vernietiging teen ons los omdat hy weet dat sy tyd naby is. 1 Petrus 5 vers 8. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. En daardie iemand wat hy wil verslind, is ek en jy. Ons het geestelike aanvalle, ons het emosionele aanvalle, ons het fisiese aanvalle, ons het finansiële aanvalle, ons het aanvalle van sonde en verleiding en ons kan aanhou en aanhou, maar Satan is altyd op soek na enige manier wat hy kan kry om jou fokus van die Here weg te neem. Sy plan is om jou vas te vang in omstandighede met een doel. Jy moet jou fokus, jou vertroue, jou verwagting op God verloor. Maar die goeie nuus is, ons is nie weerloos nie, want die Here God is ons rotsvesting, Elohim Misgaab. Die Hebreëse woord vir rotsvesting is Misgaab, wat definieer kan word as die aksie van verdediging en of beskerming teen aanvalle, teen gevaar of skade. Die lewe is nie soos 'n kriminele hof waar ons onsself moet verdedig of 'n alibi moet hê nie. Nee, ons word aangeval en ons het dringend werklike beskerming nodig. 'n Verdediging wat werk en nie sal misluk nie. Ons moet beskerm word deur die Here ons God, ons rotsvesting, Elohim Misgaab. Psalm 59 vers 1 tot 10. Luister bietjie na hierdie woorde van Dawid. 'n Psalm van Dawid toe Saul gestuur het en hulle die huis laat bewaak het om hom dood te maak. Red my van my vyande, o my God. Beskerm my teen my teestanders. Kan jy sien, ons kan hierdie gebed, hierdie uitroep van Dawid ons eie maak. Ons het vyande, ons het teestanders. Red my van die werkers van ongeregtigheid en verlos my van die manne van bloed. Hulle lê en loer op my lewe. Sterkes val my aan sonder oortreding en sonder sonde van my kant af, Here. Elke aand kom hulle terug. Hulle huil soos honde en dwaal deur die stad. Hulle smaal met hulle mond. Swaarde is op hulle lippe, sodat almal kan hoor. Maar U, o Here, U is my sterkte. Op U wil ek wag, want God is my rotsvesting. Weet, in hierdie wêreld waar ons aangeval word, of waar ons geminag en bespot word, waar ons vervolg word, daarom het ons die Here ons God nodig as ons rotsvesting, Elohim Misgaab. En jy moet besef dat die magte van duisternis sal mense, hy sal situasies, probleme, finansies, enige iets gebruik om jou te verslind. Maar weet verseker, die Here is jou skild. Hy sal jou beskerm. Ons hoef nie bang te wees nie. Ons hoef nie te twyfel nie. Maar al wat ons moet doen is om te bid dat die Here se skild van beskerming ons sal bystaan. En ons moet glo, die Here is my rotsvesting, my skild, Elohim Misgaab. Ag, ek wil u aanmoedig, bid en glo die woorde van Dawid in Psalm 59 vers 9. Maar u, o Here, is my sterkte. Op U wil ek wag, want U is my rotsvesting. Elohim Misgaab. Dankie Here, dankie daarvoor. Amen.